Hallo, welkom weer eens terug by Prep saam met Suidlanders, saam met my Marius Greiling en natuurlik ook Chart Fourie waar ons so besig is met die grypsakke. Ons het nou al met vorige video's het ons gepraat oor die belangrikheid van 'n grypsak en dan deel 1 van inhoud van die grypsak is natuurlik ook hier op die kanaal. Gaan soek net vir hom, jy sal hom kry. En ja, dan is hierdie deel 2 van inhoud van jou grypsak. En ja, welkom weer eens Chart. Lekker om met jou te gesels oor hierdie dinge. Dankie Marius. Ja, ek gaan so vinnig net deurhardloop net 'n refresher vang en ek dink die laaste een waarop ons geëindig het was skuiling. Mm, So ons gaan aan met daai lysie. So dis belangrik dat jy die vorige video kyk om die trend te volg waardeur ons gaan. So ek wil dit maar net vir die mense ook sê. Die volgende een waarna ons gaan kyk is wapens en veiligheid. okay. Ekskuus vir daai. So wapens en veiligheid is 'n bietjie van 'n ander enetjie. Maar dit is tog belangrik. Ek meen op die einde van die dag, die wapens gaan bepaal tussen lewe en dood. En lewe en dood wat ek van praat is nie so seer om jouself te verdedig of wat ook al nie. Jy weet dis dalk om 'n ietsie te kry om te eet. Baie mense sien dit verby en dit is nogal baie belangrik om daai in gedagte te hou. Nou, soos wat jy in die vorige video gepraat het van jy weet jy vat die verantwoordelikheid met die tent ensovoorts. Is nou presies waar ek nou weer die verantwoordelikheid vat vir die wapens ensovoorts. Al het my vrou haar eie handwapen ensovoorts, jy weet ons praat nie noodwendig so seer Mm, van daai tipe wapens nie. Natuurlik is dit ook belangrik, maar ja, dis ook weer bepalend op die einde van die dag, want as jy nou dink aan iets soos baie mense verstaan nie hierdie konsep nie, maar iets soos 'n .22 mm. byvoorbeeld of 'n pellet gun of so iets, jy kan baie meer ammo vat as wat jy 'n groot kaliber wapen het, want daai ammo raak flippend swaar hoor. As jy Ja. hierna jou 200 rondes het wat jy byvoorbeeld nou wettiglik mag hê. Ek meen as jy 200 rondes van byvoorbeeld op 'n 22 het en jy gaan weeg het so sê net maar 30.6 of 'n 303 of so iets. Dis baie swaarder, jy weet, om rond te dra ensovoorts. Ja. So hou dit maar in gedagte, is iets om aan te dink. Maar die pellet is maar eintlik die beste ding, veral as jy met 'n grypsaak scenario sit. Die wapen is nie vreeslik swaar nie. En eerstens jy kan baie ammunisie vat, daar's nie limitasies op dit nie. Mm, En jy kan natuurlik vir jou 'n voeltjie in die veld skiet as dit moet ensovoorts, dat jy dan maar 'n ou vleisie kan inkry. ja. Dan wil ek net gou raak aan die goedjies wat ons dan nou weer gehad het, jy weet. Ehm ek dink ons het al daarvan gepraat in vorige video's ook, is maar die goed soos dat ek nou net kyk wat as jy het eintlik 'n mooi woord daarvoor gehad man, maar 'n snare wat jy goed mee kan vang in die veld. Uh Ja, 'n ek kan nou nie lokval kan onthou wat stel het jy mee. gesê die woord. 'n Lokval, daar is die regte woord. Ja. En dis belangrik, jy weet dat jy die vermoë het om hierdie goedjies te bou. So wat het jy nodig om dit te bou? So weer 'n keer daar's magdom videoetjies wat jy gaan kan kyk hoe hierdie ouens hierdie goed gebruik en hoe hulle dit bou. So maak seker dat jy maar van daai goeters het of dit nou 'n klein bietjie bindraad is met 'n tangetjie. Doen dit so. Jy weet dis belangrik dat jy dit verstaan en dit kan doen want dit kan weer eens die verskil wees tussen lewe en dood Ja. as jy dalk vir jou 'n haas of 'n ding kan vang in die veld. So ek gaan net gou deurhardloop deur die vuurwapens of die wapens, nou sê ek vuurwapens. Maar jy weet dit is nou maar goed soos 'n kruisboog, 'n pellet gun. As jy nou handwapens het, dit nou natuurlik. As jy 'n lang geweer het, dit natuurlik. Jy weet so dit hang af wat jy het. Ja. Maak nou maar seker, jy weet daar's van die ouens jy weet ouens wat nou redelik as jy nou toegewyde jagter is en jy het uh 70,000 verskillende wapens. Maak die keuse watter een gaan die beste werk. Jy weet, dis hoekom ek so 'n bietjie gepraat het byvoorbeeld oor die .22. As ek moet kies, sal ek eerder 'n .22 vat voordat ek enige ander groter kaliber wapen vat, juis net oor die ammunisie. Ja. Dis net makliker en is ligter om te dra. Maar dis alles weer jou keuse. Jy weet, en maak seker obviously dit moet wetlik wees. Jy weet as jy nou nie 'n lisensie het vir die ding, jy kan jy hom nou nie jy moet hom eers hê nie en anyway. Ja, baie So dit belangrik. nou daar gelaat. Ja, en dan natuurlik messe. Jy kan nou self besluit watse messe jy het nou.
my seun het so 'n bietjie van 'n mes obsessie. Ek dink as ek moet skat het hy seker 30 messe. Wat 'n goeie ding is, ek het nie 'n probleem Ja, daarmee nie, maar weer 'n keer dit gaan moeilik wees vir hom want hy moet die keuse maak. Want dit help nie van al 30 nie. So en elke mes het maar sy funksie. Jy weet ek hou maar van my deurloopmesse. Jy weet wat nie 'n knipmes is nie. Hy's 'n jy weet hy vou nie oop of so nie. ja, Dis 'n deurloopmes. Ek noem hulle maar so. Want dit is net jy weet hy gaan nie op jou vingers toemaak of wat ook al nie. En hulle is gewoonlik 'n bietjie sterker gemaak ook. Jy weet so as jy dalk iets moet kap of iets kan jy dit actually doen. En ek meen daar's nou 'n verskeidenheid. Jy weet as jy nou dink aan koekries en al daai goeters, weer 'n keer die mense moet hulle eie keuse maak en besluit hoe wil hulle die goed gebruik. ja, Ehm dan wil ek net gou kyk. Okay, en dan het jy weer 'n keer dit sal nou maar weer te doen het met jou persoonlike aspekte, maar as jy byvoorbeeld iets het soos 'n uh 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 'n koelbestande baadjie, jy weet daai bulletproof vests. Byvoorbeeld maar dit glo ek moet jy anyway klaar aan jou klere dra hê en anyway as jy so iets het. Ek weet nie ek het byvoorbeeld nie so iets nie. Ek meen dis ekstra gewig. Ek ja, glo as jy wel so iets het, moet jy dit baie dra. Want jy raak gewoond aan, jy weet die ou wat 'n vuurwapen ook dra permanent, sal vir jou sê as hy om vir wat ook al rede afgehaal het, dan voel hy kaal. Jy weet dis soos 'n ou wat sy beursie uit sy sak uithaal. Hy voel altyd vir hom want hy is gewoond oor iets is missing. Waar is die ding? En ek glo as jy so iets het, moet jy dit maar permanent dra ook in 'n mate dat jy gewoond raak aan. Want ja, nou is jy in 'n loopsituasie en dan raak hierdie ding vreeslik swaar eerstens. En tweedens, jy weet, dis gewoonlik waar jy agterkom, o, wag, hierdie ding skuur my hier of skuur my daar. Jy weet waar jy dan nou daai aanpassings kan maak volgens dit. En dan okay, hier's Kevlar gloves en Kevlar helmet. Ja, ek sal maar dan nou 'n bike helmet dra as dit moet op helmets kom, maar dit gaan definitief nie daai ja. goedjies hê nie. Maar weer eens dis mense se keuse. Dis wapens en veiligheid. Ek weet nie of daar iets is wat jy wil byvoeg nie, Marius. Nee, ek dink jy het dit omtrent jy het dit baie goed opgesom. As jy dalk 'n jong tiener persone het wat saam met jou rond beweeg, kan hulle dalk die windbuks dra. Maak hulle gewoond om die windbuks te dra soos jy gesê het. Laat hulle oefen hoe om in die windbuks te skiet. Jy het dalk belangriker dinge soos om die vuur probeer te aan die gang kry terwyl jy kan vir jou dogter of jou seentjie of jy wat ook al sê, luister, kyk of jy 'n paar voeltjies geskiet kan kry vir ons vir die pot saam met die rys of die pap of wat ook al wat ons kan maak. So maak jou kind gewoond daaraan. Sover ek weet in Suid-Afrika het jy nog nie 'n lisensie nodig vir 'n windbuks nie. So daar's verskillende soortes van baie goedkoop is tot baie duur is. Kyk maar waarna jou sak pas en dan soos jy ook gesê het baie belangrik, moenie met wapens en dinge rondloop as jy nie 'n lisensie daarvoor het nie. Ons van Suid-Afrikaners sê altyd ons bly binne in die wet. Dit is baie belangrik. Ons bly binne in die wet. Ons weet nie of anargie so erg gaan plaasvind dat wet en orde heeltemal verval nie of gaan daar nog 'n mate van wet en orde wees en as hulle jou dan vang met jou grypsak en jy loop met jou onwettige wapen rond, dan sluit hulle jou toe. Hulle vat jou tronk toe en dan help jou grypsak of jou onttrekking of jou dinge jou niks nie. So asseblief, as jy kom by wapens, sorg dat jy lisensies vir die goed het of kyk na alternatiewe waarvoor jy nie hoef lisensies te hê nie, maar bly binne in die wet. En ja, soos ek sê, ek het 'n ou cheapie windbuks wat my seentjie begin nou net groot genoeg te raak om met hom te begin skiet. So en dan het ek 'n ordentlike windbuks, maar 'n lekker groot nommer wat kan ek bedoel skape, beeste, sulke groeters se doodskiet. So ja, my meisiekind sal teen met daardie ene rondloop en dan ek sal met die gelisensieerde ander 'n jagwapen of handgeweer, handwapen of wat ook al sal ek mee rond beweeg. Maar ja, ek dink jy het baie goed opgesom. Ek bedoel, as jy 'n ketting wil gebruik, soos jy gesê het, maak die ketting jouself en gebruik hom baie. Laat jy leer hoe skiet jou eie ketting. Ek bedoel as jy het 3 dae se kos dalk nou in jou grypsak se voorraad, maar in daai 3 dae gaan jy nie vinnig genoeg leer hoe om akkuraat en goed met jou ketting te skiet nie. So is belangrik om nou al met jou wapens die Engelse woord is nou proficient te kan om met dit te raak. Jy kan nie die leerskool in daai tyd wil deurgaan nie. Jy gaan dalk sterf van die honger oor dat jy nie vinnig genoeg geleer kry nie. Ja, en ek dink jy kan nogal negatief raak as jy die eerste
10 van hulle mis, jy weet, en dit is belangrik. So is baie belangrike aspekte waar jy daaraan raak. Okay, julle, ek gaan dan gou kyk hierso. Die volgende een wat ek het is tools. Okay, so nou kom ons na daai wat het jy die grypsak genoem nou weer? Die multi-tool van voorbereiding. Okay, nou binne in jou grypsak moet jy 'n multi-tool hê. Ja, En definitief. of dit nou die voordeel is wat is daai fancy ones wat jy kry? Wat is Is daai die maak? Leathermans. Ja, so mense, jy hoef nie 'n Leatherman te gaan koop nie. Daar is regtig oulike multi-tools wat jy kan koop wat baie goedkoper is en hulle is alright. Jy weet hulle werk. Ek het van hulle, Ja, Talkcraft byvoorbeeld ensovoorts. En hulle is regtig nie sleg nie. Hulle is regtig jy weet die kwaliteit is nou nie 'n Leatherman nie, maar in dieselfde asem, jy weet, vir die funksie wat jy hom gaan nodig hê, is hy meer as genoeg. So moet jou nie doodstaar daaraan nie, maar ek dink is 'n baie belangrike ding om te hê. Jy weet van 'n skroefie uitdraai tot ietsie vinnig knip. Dis baie belangrik om daai goedjies in te hê. ja. Dan die volgende dingetjie is ja, hierdie is nou 'n moeilike een wat jy kry hulle nie meer regtig nie. Want hierso is nogal 'n ding wat ek mense sal waarsku teen gimmicks. Nou in die weermag het jy 'n grafie gekry wat jy kan opvou. En dan het hy nou so bietjie amper soos 'n pik ook agter gehad, maar dit was eintlik 'n useless stukkie ding, maar die grafie was die belangrike aspek. Nou jy kry nog van hulle, maar ek is eerlik met julle, die kwaliteit is nie daar nie. So jy weet hy gaan nie noodwendig werk nie, maar ek dink dit is wel belangrik as jy 'n klein grafie kan kry. Al is dit net die grafie, is baie belangrik. Jy gaan ergens moet grou en trust my, as jy byvoorbeeld nou weer 'n keer in hierdie tyd onttrek waar dit nie baie reën is nie, die grond is redelik hard. Hoe gaan jy nou as jy 'n gat moet maak? Kom ons sê jy wil byvoorbeeld 'n rocket stove bou met die grond, want jy kan dit ook so doen. Hoe gaan jy nou maak, want onthou dit keer dat daar baie rook is ensovoorts, so dis 'n belangrike ding om te hê, maar nou het jy nie 'n grafie om dit te doen nie. Nou as jy met jou hande moet gaan grou, jy kan dit nie maak nie. So hou dit in gedagte, jy weet, as jy 'n klein grafietjie kan kry, wat jy dalk kan vat, want baie van hierdie ek dink is Lasher of wat ook al, hulle het daai klein tipe grafietjies wat jy kan kry. Kyk, hy's vreeslik onprakties vir enigiets anderste, want ek meen jy kan hom vir jou 3-jarige gee om sy sussie mee te slaan of wat ook al, na die tyd, maar ek meen vir daai onttrekking is dit baie belangrik. Ek weet baie van die ouens wat die 4x4 by goeters byvoorbeeld doen. Hulle het gewoonlik so grafie, want hy werk ook lekker by die, jy weet, as jy nou vas sit ergens, om 'n bietjie goeters daarin te gooi. So weer 'n keer gaan doen, maar die navorsing gaan kyk. Maar as jy daai ou Army issue grafies kan kry, kyk, hulle is goud werd, want hy vou lekker klein op. Hy het nie drama nie en daai goed is goed gebou. Ek het nou nog ene en ek gebruik hom gedurig. Jy weet, dis nie dat hy net daar lê of wat ook al nie, en hy werk nog steeds soos 'n bom. Ek het hom nou al 'n paar keer bietjie skerp ook gemaak, jy weet, wat hy nou al stomp geraak het oor die jare, maar hulle werk baie goed. So dit is die eerste prys, maar kyk vir 'n alternatief. So ek wil net daaraan geraak het, en dan nou weer 'n keer gimmicks. Jy kan nou vir jou hierdie, as jy nou gaan op Google of wat ook al, kan jy nou gaan kyk om 'n byl te kry wat so is, en 'n byl wat so as, en hy so lig, maar jy kan niks met die ding doen nie. Jy weet, want hy's net te flimsy. So weer 'n keer, dit is ook nou weer bepalend, maar dit sluit ook by jou deurloopmesse aan. So byvoorbeeld iets soos 'n byl, 'n lekker ding om te hê, val as jy bietjie met houtkap of so, maar as jy 'n ordentlike deurloopmes het, kan hy daai selfde funksie vergereg. Ja. Jy weet, ons het my laaitie het 'n koekerie by 'n ander oom gekry wat hy nou nog besig is om skerp te maak en reg te maak en alles. En die koekerie is gemaak uit een van hierdie waans wat hulle die geld mee rondry. Jy weet, so dis lekker dik staal ensovoorts. So daai is nou die perfekte voorbeeld, want daai ding sal die mes en die byl vervang. Want ek meen, jy kap net, dan kap jy deur die goed.
Jy weet maar 'n koekerie is weer 'n nie noodwendig 'n praktiese ding in ander opsigte nie. Jy weet maar spesifiek vir dit, jy weet vervul hy nou daai rol van twee goed in plaas van net die een. Dis Ja. hoekom ek sê, jy weet as jy hoef nie spesifiek hierdie te doen wat ons sê nie, maar neem kennis as jy nou vinnig moet hout bymekaar maak. Jy weet hoe gaan jy dit doen as jy 'n knipmensie het? Mm. Jy weet dit gaan net nie werk nie. Jy weet Ja. jy moet bietjie buite die boks ook dink. Dan okay, dan het ons het nou en dis nou maar seker maar net omdat dit ek is, maar ek het nou ek hou van 'n draadtang Mm. en ek het altyd maar 'n bietjie bindraad. En dis ewen in my grypsak vir 'n eenvoudige rede, maar dis my persoonlike drama of hoe ook al mense dit wil sien. Ek voel as ek nou deur 'n boer se grond moet gaan vir wat ook al rede of wat ook al of daar's draad wat ek dalk nou gebreek het of geknip het, dan sal ek dit altyd wel regmaak. Mm. Maar dit sluit nou ook weer aan by jou lokvalle. Jy weet om iets daai te maak ensovoorts. Nou 'n draadtang is dalk 'n bietjie onprakties want hy's groot en hy's swaar, maar jy kan baie doen met hom. Waar jy nie noodwendig met 'n kleiner tang daai jy weet daai grip en daai goeters het om regtig iets as jy nou regtig iets moet doen te kan doen nie. So weer 'n keer dit is jou keuse, maar sorg maar dat jy jy weet jy kan baie doen met 'n tang. Jy weet jy het nou vroeër ook gesê of op die vorige video gesê van die jy weet jy het nou net 'n 13 en dan het jy nou eintlik die 10 nodig gehad, maar plaas jy het nou net 'n tang gehad. Nou met 'n gewone tang gaan jy sukkel om dit te doen, maar met 'n draadtang gaan ek daai 10 vir jou losmaak. Ja. Jy weet want hy het daai bietjie krag om daai los te maak. So maar weer eens dis maar my personal preference. En dan 'n baie belangrike een is duct tape. Nou dis nie eend kleeflint nie, dit is ducte tape. Ja. So dit is hulle gebruik dit in ducting van aircons. Nou daar's jy het ongelooflik baie funksies vir die goed. Van medies af reg deur tot iemand wat jou kwaad maak wat jy wil vasbind. Mm. Dis ons het ten minste in elke grypsak het ons elkeen het twee rolle. Ja. Jy weet want hy het net soveel funksies. Jy weet jy kan 'n ding toeplak. Soos ek sê, jy kan iemand vasmaak met daai goed, hulle kom nie daar uit nie. Jy weet so dis nogal 'n groot ding vir my, maar weer 'n keer dis maar elkeen se persoonlike keuse. En dis nie sellotape nie mense. Dis gaan kyk daarvoor. Jy noem dit duct tape. Ja. En dan het ek nou natuurlik en dis nou weer 'n keer nie noodwendig iets wat almal sal hê nie. Maar ek het 'n klein boltkatter ook by my. Nou ek weet nie wat ek met hom gaan sny nie, maar ek het maar net die ding ek moet hom hê. So Ja. weer 'n keer dis maar my kop waar my kop heen gaan, maar weer 'n keer dis nie regtig 'n noodsaaklikheid nie. Maar jy weet soos ek sê, jy moet ook dit vir persoonlik en wat vir jou gaan werk. En as jy 'n plan kan vooruitsien vir daai ding en as jy jou situasie kan opsom, dis nogal 'n belangrike aspek wat ons dalk nie altyd heeltemal aanraak nie, maar ook nie wat ook nie so eenvoudig is nie. As jy ek gaan nou 'n bietjie van die punt af gaan, maar as jy onttrek en jy eindig op waar jy redelik stedelik is, wat gaan belangrik wees? As jy onttrek en jy eindig in die veld op, wat gaan belangrik wees? Jy weet dit is ook bepalend op jou grypsak op die einde van die dag. Ja. So maar ek gaan nie verder daarop uitbrei nie, anders dan word dit 'n hele gesprek op sy eie. Ja, dis wat ek het vir tools. Ek weet nie of daar iets is Marius wat jy dalk ook ietsie by het wat jy dalk bygesit het vir julle goedjies nie. Ja, nee, ek wil net by jou aansluit oor die groot swaar mes wat jy dan kan gebruik vir 'n byltjie ook in klein takkies kap en afmaak en so aan in plaas van dat jy 'n ekstra byltjie saam met jou dra en dan kry jy nogal sulke van daai sagies wat opvou soos 'n opvou knipmes. Daar's van hulle wat nogal goed gemaak is en nie te swaar is nie, wat jy so kan uitvou en dan jy nou 'n sagie ook as jy nou dikker boomstompe dalk gaan moet deurwerk. So tussen die lekker swaar mes en dan daai opvou sagie, dink ek is mens redelik waar goed gecover om daai aspekte soos wat jy sê sonder om dit een of ander
byltjie gadget rondloop. Ja, ek ken ouens wat mal is oor hulle byltjies en hulle is, hulle gaan nie afstand doen van hulle byltjie af nie, want hy kan nou byltjie en hy kan nou hamer en hy kan tentpenne inslaan en sy byltjie het ook 'n multifunksioneel doel vir hom, maar vir my is die sagie en die groter mes is vir my half 'n beter kombinasie. Maar nee, ek is met jou met dit wat jy gesê het. Ja, Marius, daar was nou 'n goeie voorbeeld. Jy weet wat, selfs net tussen ons twee is daar 'n verskil. Jy weet waar, jy weet ek sal eerder 'n 'n ou tydse byl dra, maar is dit prakties uitvoerbaar? Jy weet, soos wat jy nou sê, dan het jy eerder die groter mes en die sagie. En die sagie is 'n baie goeie punt, want hulle werk lekker. En ek meen, jy gaan nou nie 'n boom afsaag nie, dit moet jy besef, maar as jy daai bietjie dikker takkies wil hê, die vuurtjie moet 'n bietjie langer hou ensovoorts, 100%. Ja. So ja, nee, ek stem 100% saam, ja. Dan het ek nou ek weet nou nie wat is die Afrikaans vir hierdie, maar die miscellaneous, so met ander woorde die snaakse goeters. Die Ek duitjies sê en sommer maar daitjies. honorable dikkies en daitjies, honorable mentions. Ons het byvoorbeeld by ons het ons 'n stekekiet ook. Jy weet wat ons byvoorbeeld by ons medies het, maar dis nie altyd noodwendig moontlik vir almal om daai byvoorbeeld te kan koop. Dit is 'n paar rand. Maar dit is iets wat die moeite werd is. Maar weer 'n keer, dit is nie so seer net vir ons nie. Jy weet, ons boer ook, jy weet, en jy moet so nou en dan raak die diere simpel en hy sny hom oop op sy, dan moet daai ding toegemaak word. Jy weet, hy kan nie net oop Ja. bly nie. So ons het daarom die voordeel wat ons bietjie kan oefen ook. So ek dink jy gaan die skaar sien as my vrou my moet steke insit, maar ten minste gaan ek jy weet Ja. die tydelike met die ewigheid verruil nie, glo ek. Hoop ek. So ja, ons sal dit maar, ja, sy is gelukkig nie hier nie. Ons dan mag ek dalk 'n klap kry. Naaldinggaring is belangrik. En hoekom dit belangrik is, van knopies af reg deur tot iets so steke. Dis nie higiënies nie. Mense moet my asseblief nou nie in die kommentare uithaal nie, maar onthou as jy nie 'n alternatief het nie, naaldinggaring, dan het jy dit ten minste om te help in daai scenario. Dan, okay, hier's nou muskiet en gogga spray, maar soos ek sê, ek gebruik sommer maar die mouthwash. Hy werk net so lekker. Ja, nee, die ander goeters, dis omtrent maar dit by miscellaneous. So ek gaan nie die ander goedjies is vir my maar half Ek stupid. sal ek sal Ek dink dan kan ons ek sal superglue daarby bysit. Ek baie sal belangrik en is iets wat ons juis het ja, het in superglue. ons prepping goedjies ook. Jy weet hoe superglue ontstaan, hè? Nee. So hulle het dit gebruik in ek dink die Eerste Wêreldoorlog. Dis waar dit gekom het om wonde toe te maak byvoorbeeld. Is iets wat hulle gebruik het. So as jy nou 'n sny of 'n ding het hulle gegaan en hulle het hom gesmeer met die superglue en hom toegemaak. Ja. En dis maar eintlik waar hy sy ontstaan het. So ek dink hoe goed dit vir jou is en hoe gesond dit is, kan ons nou oor debatteer, maar ek meen weer 'n keer, die realiteite is die realiteite. Ja. Jy weet so, maar ja, ek stem 100% saam. Dis juist iets wat ons ook het, wat ek vir een of ander rede nie is. Maar okay. Okay, ek wil jy nog iets sê, Marius, of kan ons maar aanbeweeg na die Nee, jy kan aanbeweeg. elektronika? Ja, nee, Okay. voort. Okay, nou elektronika is 'n bietjie iffy. En wat ek nou daarmee bedoel is, jy moet nou verstaan, as ek sê jy moet batterye hê, dan praat ek nou nie van jou karbattery nie. Jy weet, dis nou maar kleiner batterye, penlights, miskien flitsbatterye, die groter batterye, en natuurlik vir jou radio. En dit is die heel belangrikste ding. Soos wat ons in ek dink die vorige video's ook gesê het, kommunikasie is baie belangrik. Ja. Jy weet, so wat ons byvoorbeeld het is jy het jou handradio en jy het 'n spaarbattery vir daai handradio. Vir die eenvoudige rede, weer 'n keer, jy weet laat jy, want hoe gaan jy hom charge? Daar's nie 'n manier wat jy hom dalk kan charge nie. So, jy moet sorg dat jy 'n gechargede ekstra battery het en jy dan nou jou battery wat jy dan nou gebruik
as jy daar nou loop of as jy dalk met wil iemand uitroep of so iets. En dan soos ek sê, batterye is belangrik. Weer 'n keer is dit bepalend. Jy kan hom maar vir jou soos ek sê, meeste van die goed is penlights of daai ek dink is AAA en dan soos ek sê, dan kry jy die groter flitsbatterye en dan jy nou 9 volt batterye en al daai goeters. Jy kan self besluit watse batterye wat jy gebruik en gebruik obviously goed wat jy gebruik. Maar nou nie batterye insit as jy glad nie iets het wat batterye gebruik nie. Dis net dom. Want ek meen die lewe beweeg nou na alles wat kan rechargeable goeders, jy druk hom in 'n USB en dan charge hy die ding en dan werk hy nou weer vir 'n rukkie of wat ook al. Ja. So, maar as jy nog ou byvoorbeeld ag wat is daai groot flitsse wat jy gekry het, nou kan ek nie op die naam kom, ek het nou die dag daaroor gepraat. Maar jy weet daai groot flitsse wat jy gekry het wat die polisie op 'n stadium ook maar gedra het en so. Ja. Ek meen daai flitsse as jy hom nou kan kry is awesome, is lekker swaar, hy kan lekker hard slaan ook. So dat is altyd die voordeel van dit. En dan 'n ander ding wat mense partykeer weglaat, en dit gaan nou maar ook oor die konsep van selfoonnetwerke en al daai tipe goed. Maar moenie jou selfoon net weggooi nie. So as jy met die jy weet opeindig met die grypsakke en alles goed. Onthou nou, jy gaan nie weet wat is besig om te gebeur daar buite nie. So dit kan so eenvoudig wees. Voorbeeld, kom ons sê hulle sit al die selfoonnetwerke in Gauteng af om te keer dat daar nie 'n revolusie of wat ook al is nie. Want dit is maar as jy gaan kyk wat gebeur het in die res van die wêreld. So moenie jou selfoon dan net los nie. Hou die ding by jou. Want op die einde van die dag mag jy dalk net buite die grense beweeg en daar het jy actually nou ewe skielik weer 'n selfoonnetwerk opvangs ensovoorts. En dan kan jy dalk uitvind wat gaan aan. So dit is nogal 'n ding wat vir my belangrik is, dat jy moet onthou, jy weet, moenie net die selfoon aan die een kant gooi want jy dink jy het hom nou nie meer nodig nie want hy het anyway nie opvangs of wat ook al nie. Dis belangrik, maar radiokommunikasie baie belangrik. Ja. Want werk jy selfone nie, het jy ten minste 'n alternatief of jy gaan ten minste hoor as iemand iets oor die radio vir jou sê. Maar ek weet nie of daar iets is wat jy daar wil byvoeg nie. Ek wil net byvoeg by my of by ons gesin se eie goeder se weer eens vat ek dit op my. Ek het so 'n klein sonpaneeltjie met 'n flitslig wat ook dubbel as 'n battery wat kan gelaai word. En daai sonpaneeltjie sal ek aan die buitekant van my rugsak half hier by my nek of wat ook al posisioneer dat hy opvang, dat hy laai die battery dingetjie, flitsliggie, wat ook al wat in my rugsak is, soos wat ek loop. En dan in die aand het ek lig, maar ook daai flitslig wat 'n battery gedeelte in het, kan ander goeder se byvoorbeeld laai, soos 'n selfoon, soos 'n ander liggie of 'n radiootjie of 'n wat ook al. So ek het myne so ingerig dat ek nie hoef so erg staat te maak op fisiese batterye, Everreadys en daai goeders wat ek hoef saam met my te dra nie. Ek het meer gegaan na die sonkrag gedeelte toe van dit en daar's baie oulike produkte rondom dit. Ek dink daai hele kontrapsie van my het my so 3-4 jaar terug so R800 in die sak uit jaag, maar hy het nou al sy geld verdien in hierdie 3-4 jaar wat ek hom verkoop het, want as ek gaan kamp dan vat ek daai dingetjies saam. Want hy het nog 2 aparte skakelaartjies soos gloeilampies wat jy by hom kan inplak en elkeen het sy eie skakelaartjie. So jy kan een buite jou tent sit dat jy kan buite sien wanneer jy kos maak en vuur maak en een binne in die tent sit dat jy lig het binne in die tent. Dis so ek het nou gebruik wanneer ons gaan kamp huidiglik, maar ook daai ding is nie so swaar nie en hy kan alle ander goeder se laai. En ja, ek kan hom maklik op my rugsak vasmaak, dat soos wat ek loop, so laai die batterytjie half in my sak. En hy's regtig nie so swaar nie. So daar is ander alternatiewe in plaas van om klomp Everreadys saam met jou rond te dra, van penlight af na hierdie groot nou triple A's en double A's en ek weet nie wat se allerhande grootes van dinge nie. Nee, verseker, want weer 'n keer daai batterye word baie vinnig swaar, weer 'n keer. Ja. So dis weer maar 'n konsep dat weer binne jou vermoë en wat jy ag as belangrik. Jy weet op die einde van die dag, jy weet ons beamoen dit nou maar elke nou en dan, maar dis 'n gids hierdie. Dis nie die alfa en omega nie. Jy moet self gaan kyk wat gaan vir jou werk. En dit is baie belangrik om daai die hele tyd in jou agterkop te hou. Okay, dan het ek nou visvanggoeders. Nou ja, visvanggoeders
vir 'n ou soos ek wat nou kyk en moet my nie verkeerd verstaan nie, ek het geen niks teen dit of enigiets nie, maar as ek moet vat hoe ek geleer visvang het toe ek 'n jokkertjie was teenoor hoe die manne nou visvang, jong, jessie, dit het amper 'n industrie op sy eie geraak. Ja. Miliebomme en ek weet nie hoe jy sit hierdie aan dat jy die ou kan vang met daai ding daaronder. Nee, hel, ons het twee hoeke aangesit, jy het met 'n sinker, jy het hom ingegooi, jy het sommer gevat wat jy kon kry of dit nou 'n wurm of 'n stuk pap, mieliepap of whatever is, jy het dit ingegooi en dan het jy 'n vis gevang. Jy weet maar dit is 'n baie breedvoerige industrie amper wil ek sê. So jy moet ook maar jy weet weer 'n keer hang dit maar af van wat jy bereid is om te doen of wat binne jou vermoë is. Maar goed wat ek hier op het is byvoorbeeld handlyn. So as jy dit moet anyway in jou rugsak wees. As jy nou 'n klein visstokkie of wat ook al jy aan die kant wil vasmaak, dis 100%. Maar ten minste 'n handlyn met jou hoekies, met jou sinkertjies, en 'n polisieman of 'n dobbertjie as jy dan nou plekkie daarvoor. Gewoonlik gelukkig niks van hierdie goed is regtig baie swaar nie. En as jy jy weet jy kry hierdie kurkgoedjies wat jy ook vasmaak as jy wil sien as die vis nou gebyt het of wat ook al, so jy kan selfs daarna kyk. En onthou om 'n visstok te maak in die veld is ook nou nie breinchirurgie nie. Ja, jy gaan dalk nou nie 'n katrol en oogies en al die fancy goedjies hê nie, maar jy gaan nog steeds dit kan gebruik om wel vir jou 'n visie te kan vang as dit regtig moet. Ja. Maar ja, die vislyn is ook ekstra belangrik vir jy kan dit ook gebruik om vir jou skuiling te bou en jy kan dit ook gebruik as steke. So jy weet daar's ook weer dubbel werk vir dit. As dit regtig moet, onthou nou mense, dit is nie ek sê nie moet jou alles los in jou blerrie vislyn in jou arm sit nie. Maar onthou, ons praat van noodsituasies en daai scenario's hoe dit uitspeel. Ja. Nou ons het byvoorbeeld wat ek kan sê is ons het so 'n klein trommeltjie gehad, maar dit is vreeslike klein trommeltjie. Dit lyk amper so 'n pilleboksie tipe ding. Jy weet daai wat jy jou pilletjies kan insit of goeters. Ja. En ons het so 'n kit in elke persoon se sak gehad waar jy dan nou wel vir jou so jy weet bietjie van 'n handlyn kan kry en jy kan daarom vir jou ou visie vang as dit regtig moet. Ek meen jy gaan nou nie 'n groot 10 kg karp uittrek nie. Ek dink hy gaan jou dalk intrek. Maar ten minste kan jy jy weet die vir jou ietsie vang om te eet. En dan kyk nou maar gou hier wat is die kyk thermal underwear is nou iets wat ek nou glad nie gaan dra nie. Iemand anders kan dit dalk dra. Ja. Hierdie is belangrik. Dis 'n ander aspek wat baie mense vergeet, veral as jy in die veld ingaan. Gaiters. Nou, ek weet nie of mense weet wat gaiters is nie. Jy het 'n paar aspekte hoe jy hierdie kan hanteer. So as jy gaiters koop. Nou, gaiters is 'n ding wat keer vir slangbyte. So dis gewoonlik 'n stuk ding wat is gewoonlik bietjie dikker materiaal wat goeters in het wat jy om jou enkel sit, maar dis maar waar die meeste slangbyte gebeur. Verstaan ons land, verstaan die tipe slange wat ons het. So die meeste slangbyte in Afrika gebeur as gevolg van pofadders en dit veroorsaak die meeste sterftes, want die slang gaan nie weg nie. Jy weet as jy dink die twee gevaarlikste slange wat ons nou maar het in die area waartoe ons gaan beweeg, is maar 'n geelslang en 'n pofadder. En 'n geelslang se voordeel is hy gaan nie jou kom aanval of so iets soos 'n swart mamba byvoorbeeld nie. Hy beweeg weg. Maar die probleem met die pofadder is hy kom agter jy's daar en dan gaan lê hy doodstil. So hy is like jy hoop jy sien my nie en dis waar die probleem inkom. So jy trap somtyds op die ding sonder die intensie om jy het hom nie eers gesien nie. En dan kry jy nou gewoonlik die pik op die been. So hoe ons dit hanteer, daar's 'n paar aspekte. Gumboots is iets waarna jy kan kyk, maar onthou nou 'n gumboot is nie 'n versekering, hy kan nog steeds deur daai gumboot byt. Maar dit gaan ten minste gewoonlik as jy op 'n slang of iets trap, is dit nie hy byt jou nie om jou te eet nie. So hy gaan nie jou noodwendig
begif of wat ook al nie, dis eintlik eina jy maak my seer tipe ding. So jy staan die kans dat jy dalk nou nie moeilikheid kry nie. Dan die tweede ding is weer jou ouer issue army boots, daai tipe goed. Daar's 'n rede hoekom hy so hoog opgekom het. En dit was maar spesifiek ook vir dit. So as jy so stel skoene kan kry, ons het byvoorbeeld hier op die plaas, as ons enige plek moet gaan waar ons bekommerd is of weet daar kan potensieel slange is, dan het ons skoene wat ons aantrek spesifiek vir dit. So 'n slang gaan nie deur dit byt nie. Is nie 'n manier nie. Maar weer 'n keer hou dit in gedagte of kry vir jou gaiters. En dis ook maar iets wat mense kan gaan kyk op die net, waar om te kry, hoe om te kry, watter tipe ensovoorts. Want dit is belangrik, want onthou nou, as jy met jou grypsak is, jy kan nie slanggif prep nie, of antigif prep nie, want dit is iets wat koud gehou moet word. En onthou, as jy die verkeerde antigif, bly anders sê gif, as jy die verkeerde antigif inspuit, kan dit jou doodmaak. Dit is die realiteit daarvan. So jy moet ook verstaan, mense het baie keer 'n wanpersepsie van, ek moet die slang doodmaak, laat hulle kan sien wat so slang het was. Nee, dit is nie waaroor dit gaan nie. Daar is, jy het jou cytotoksies, en dan jy die ander een, en onder cytotoksies val, sê nou maar goed, so spofadders, en nagadders, en daai tipe goed, jy weet, en op die ander een, val daar geelslange, daai en daai. Maar jy moet net nie, as 'n pofadder jou gebyt het, die een van die geelslange jou gee nie, want dan kan dit jou doodmaak. Yes. Dit is hoe dit maar werk. Skus, Chad, laat ek jou in die rede val. Yes. Ons het nog so 3 minute oor. Wil jy nie dalk net gou vinnig oulaas vir ons praat oor die dokumentasie wat ons in die grypsak moet hê nie? Yes, ek kan gou vinnig daaraan raak. Ekskuus vir die papier voor julle. Yes, ek sal so vinnig deur dit hardloop. So, ek dink wat ons moet doen, Marius, die dokumentasie weer eens is redelik 'n moeilike een, want dis weer, jy moet dit verpersoonlik, maar ek sal vir 'n hele paar goedjies vir Arnold stuur, wat hy dan nou kan byvoeg, soos wat ons maar gesels, dink ek. Jy weet, wat hy maar net kan insit, al is dit dalk nie presies te doen met daai spesifieke jy weet, onderwerp waar ons daar spesifiek gesels nie, maar as dit maar so kan hardloop terwyl die video aan die gang is, dink ek gaan dit baie help. Want dis nou maar goed soos, jy weet, as jy 'n huis het, en jy moet nou onttrek uit die stad uit, jy weet, as jy daai papiere het, hou dit by jou. Jy weet, op die einde van die dag is mos nou maar net bewys dat dit was jou huis. ID-dokumentasie, paspoortdokumentasie, al die goed, al het die ding verval. Jy weet, daai tipe goedjies, sal ek dan nou vir jou stuur, en dan kan Arnold dit dalk net laat hardloop so in die video self, dink ek. En dan net 'n ander ding wat ek ook net vinnig wil sê voordat ons afsny, is mense moet onthou dat jou klerasie wat jy aantrek op die oomblik wat jy moet gaan met jou weghol sak, is baie, baie belangrik. Want onthou, jy gaan nie 'n mes byvoorbeeld in jou sak sit nie, hy kom om jou belt. Jy gaan nie, soos wat ons nou al vroeër gepraat het, jy weet, jou bulletproof vest gaan jy aantrek. Hy gaan nie in jou grypsak wees. So dit vorm amper deel van die hele grypsak, is ook die klerasie wat jy gaan aantrek. So hou dit maar in gedagte met die grypsak, en gebruik iets soos hierdie nie camo klere nie, man, daar's 'n naam wat die goeters is, ek kan nou nie op kom, sniper. So gebruik daai klere, want byvoorbeeld daai broeke het so baie sakke. Ek meen, as jy daai sakke vol het, jy amper 'n grypsak in jou broek alleen. Jy weet, so hou dit in gedagte, want 100%, want hou dit in gedagte, baie van daai goedjies is dan nou, kan jy daarin sit, soos byvoorbeeld by kompas, is nie iets wat ek in my grypsak sal hê nie, hy gaan my broeksak wees. Jy weet, as jy vinnig moet gaan kyk in waartoe is ons op pad, is ons in die regte rigting, en Marius, dis maar dit so vinnig opgesom. Wat ek sal doen is, ek sal vir jou 'n klomp dokumentasies stuur, wat Arnold dan nou maar net kan bysit, jy weet, as